'n Vrydag, baie welkom by ons sessie. Ek is 'n bietjie grieperig, maar wat, die boodskap kan met griep ook maar deurkom, jy weet. Maar baie welkom julle. Ons is bietjie besig met so 'n kort reksie oor om beheer aan God oor te gee en ek sal vir julle 'n bietjie wys. Kyk 'n bietjie hoe lyk daai boekie wat lê onder bybelstudie.co.za. As jy 'n bietjie meer wil gaan lees oor hierdie onderwerp en jy wil 'n bietjie wenke kry, gaan lees 'n bietjie. Is 'n baie goeie Bybelstudie wat ons 'n paar jaar terug gedoen het. Ek gaan so 'n bietjie deur sommige van die hoofstukke werk, maar baie kort natuurlik. Ons het nou nie baie tyd so op 'n Vrydag nie. Ons praat om beheer aan God oor te gee. Verlede week het ons 'n bietjie gesels oor Romeine 12 vers 1 en 2. As jy onthou het ons gesels oor dat ons osself stel as offers voor die aangesig van die Here. En dan is ons in staat om die wil van die Here te kan ken. So ons begin dit as 'n anker, begin ons daar. Die teks wat ek vandag aan julle wil voorhou is daar in Kolossense 3. Kolossense 3, waar die Bybel vir ons sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, ons nou kinders van God geword, moet julle streef na die dinge daarbo waar Christus is, waar aan die regterhand van God sit. 'n Baie belangrike wenk is hy gee, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is en nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want hy sê die rede daarvoor is julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. 'n Mooi gedagte van so geheimenis is iets wonderlik wat gebeur wanneer ons in die Here is. In vers 4 sê daar, wanneer Christus wat julle lewe is, hy is ons lewe. By sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Jy sien, wanneer ons kyk na Romeine 12 wat ons gedoen het, is ons mos nou offer voor die Here. So ons lewens word 'n lewe wat hoofsaaklik vir die Here Jesus lewe, en daarom sê hy, rig julle gedagtes op wat daarbo is. En al wat ek hieroor wil sê is dat ons moet beheer uitoefen oor ons gedagtes. Wat by ons ore ingang is, oor wat ons voel, wat ons sien, wat ons beleef in hierdie wêreld, moet daar so wag die Heilige Gees wees wat vir ons waarsku, wat ons tot inkom. Ek kan onthou, daar was 'n tyd wat Jan gesê het, jy kan 'n spreeu kan oor jou kop vlieg, maar jy kan hom keer dat hy nie nes maak op jou kop nie. Jy keer dit. Want dit lyk my baie keer staan ons maar stil dat hy maar nes maak en dan is ons baie de mekaar. Dit wat voor ons vandag is, ons rig ons gedagtes na wat daarbo is. Doen dit hierdie dag en ons hierdie week ons volgende te mekaar kom. Maar kies 'n Bybelteks. Mag die Here vir iewers 'n teks gee. Dink die hele dag oor daai teks. Bepeins dit, maak 'n deel van jou lewe. En mag die Here vir jou baie spesiale boodskap daar gee. Dis maar die wenk wat ek wil gee, as ons rig ons gedagtes, kry die teks, maak dit in jou hart. Dink daaroor, bepeins dit. En vra die Here wat wil U my sê deur daardie teks. Kom ons bid net saam. Here, so aanbid ons U, ons eer U vir die getrouheid, vir die liefde, die nuwe lewe wat U ons gee, die voorreg dat ons kan verstaan, daardie verborgenheid, te weet dat ons weet dat ons kinders van U is. Ons eer die Here vir die getrouheid waar hy elke dag soos 'n lig rondom ons skyn. Help ons om dit raak te sien. Help ons om 'n wag voor ons mond te plaas. Wag op ons ore. Versigtig wees vir wie ons oë uitleen, ook waarna ons kyk. Wat ons toelaat om in te kom in ons harte. Asseblief kom bewaar vir ons. Dankie vir die woord. En saam wil ons sê, Here, ons wil graag ons gedagtes oprig na U. Van hierdie week wat voor lê, gaan ons fokus op U. Want ons lewe is nou in U en daarvoor eer ons U. Amen. 'n Kosbare gedeelte uit die woord van die Here wat ons dikwels so gou vergeet. Want ek weet nou oor die naweek gaan dat ons nou weer goed gebeur wat ons aandag wil aftrek. Die dinge wat rondom ons gebeur, jy sal onthou ons begin dit weer te sê. Ons is ontstel oor al die oorloë wat aan die gang is en Charlie Kirk se goed. Nou kyk gerus 'n bietjie na die video wat in Johannes geplaas het op ons webblad. Dis ontstel as ons hierdie goed lees. Maar dit moenie ons gedagtes oorheers nie. Ons gedagtes behoort aan God. Die Here seën julle tot ons volgende week weer by mekaar kom. En kry nou daai boekie, lees ons so 'n bietjie deur saam as ons so in hierdie volgende paar weke ingaan. Mag die Here jou seën. Onthou, ons is lief vir die Here want hy is ons nou lief vir ons. Al die eer behoort aan die Here. Totsiens.